Voel dit baie keer vir jou of jy net gewerk en gewerk en gewerk en gewerk het. Jy het oortyd gewerk en alles, maar jou salaris het net altyd dieselfde gebly. Ek voel so. Ek het 31 jaar gewerk en die geld was net nie daar nie. My kinders moet nou universiteit toe gaan. So pa, as jy in dieselfde situasie sit as waar ek sit, waar jy nie voorsiening gemaak het vir jou kinders wat universiteit toe moet gaan nie, dan kan ek jou help met 'n stelsel waar jy vir jouself kan werk om inkomste te genereer om te help met daai kostes wat 'n mens moet betaal. Ek sê nie jy gaan alles kan betaal daaruit nie, maar dit gaan jou help. Dit gaan 'n helpende hand wees. So as jy belangstel om te hoor wat dit is, sê vir my daar in die comments "helpende hand" en ek deel graag met jou wat is die plan. Of WhatsApp vir my, hier is my nommer hier onder, of bel my sommer. Baie dankie. Pieter is uit.